Goed, ons is vanoggend met die 4de deel besig van die reeks wat gaan oor ek is. Volgende week maak ons klaar met hierdie reeks. So ek het gesê daar's net 4 waaroor ek gaan preek, maar ek het gejok. Sorry. Okay, daar's nou 5. Right. Daar's actually 7. Okay. Maar daar is net 5 waaroor ons in hierdie reeks gaan praat. En ons het begin in die eerste week het ons gepraat oor dat Jesus Christus is die lig vir die wêreld. Maar hy is nie net die lig vir die wêreld nie, hy kan ook die lig wees vir jou wêreld en wat so omstandighede jy jouself ook al bevind. Ons het gepraat oor dat Jesus die herder is, met ander woorde hy is die een wat sy lewe neerlê vir die skape. Ons het gesien verlede week het ons gepraat oor dat Jesus Christus is die wingerdstok, met ander woorde ons moet in hom bly, want wanneer ons deel is van hom, dan dra ons vrug. En die vrug is die teken dat ons deel is van Jesus Christus en dat hy in ons lewe werk, dat hy partykeer snoei, dat hy partykeer oplig, maar hy wil hê dat ons meer vrug moet dra. So en die enigste manier ons dit kan doen is dat ons in Jesus Christus bly, dat hy deel is van ons lewe en dat ons doen dit wat hy vir ons vra. Vanoggend is ons by die 4de ene en dit gaan oor die brood van die lewe. So ons gaan lees uit Johannes hoofstuk 6. So net om vir julle 'n bietjie konteks te gee van Johannes hoofstuk 6. Hy begin, dan is dit waar Jesus die 5000 mense voed. So hy gee vir hulle kos en dan vra hy vra vir een van die disippels, waar gaan ons kos kry vir hierdie mense? Is hier dalk iewers 'n winkel oop? En dan sê hulle maar selfs al het ons baie geld, sal ons nie genoeg hê om vir hierdie mense te kan kos gee nie. En dan kom een van die disippels by hom en sê, ons het 'n seentjie gekry met 'n kosblik, en hy het 5 stukkies brood en 2 visse daarin, en Jesus sê vir die mense, hulle moet sit, hy seën die kos en hy deel uit, en hy gee vir almal kos. En jy moet verstaan dat die 5000 wat hy kos gegee het, was net die mans, dan was daar nog vroue en kinders ook. So Jesus het vir meer as 5000 mense kos gegee en na die tyd het daar 12 mandjies oorgebly. En hoekom dink julle 12? Anyone? Want daar was 12 disciples, né? So elkeen het 'n doggy bag gekry. Okay? Om te sê, onthou wat ek gedoen het. Onthou wat ek gegee het en dat daar nog oorgebly het vir elkeen van julle om te kan vat en te kan getuig, en dit is ook 'n getuienis vir Jesus om te sê dat hy sorg vir die 12 stamme van Israel, hy sorg vir almal. En dan wil Jesus sê, maar kom ons gaan na 'n ander plek toe, dat ons net bietjie kan wegkom van al hierdie mense af, dat ons tyd kan afsonder om in gebed voor God te wees, dat ons net iewers kan wees om net ons kragte weer te kan opbou. En dan gaan die disippels en hulle klim op die boot en hulle vaar na die ander kant toe en dan kom Jesus op die water aangestap na hulle toe. En hulle sien hom en hulle sien ook dat hy is die seun van God. En dan die volgende oggend toe die skare daar aankom en hulle soek weer vir Jesus, toe sien hulle maar hy is nie meer hier nie en hy is nou aan die ander kant en hulle het oorgevaar na die ander kant toe want hulle het weer gesoek na Jesus. Dan sien ons in vers 26 van Johannes hoofstuk 6. En dan praat Jesus met hierdie mense wat nou weer na hom toe gekom het en Jesus antwoord hulle, hy sê, dit verseker ek julle, julle soek my nie omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet en versadig geword het. Julle moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie en wat ewige lewe gee. Dit sal die seun van die mens aan julle gee, want God die Vader het aan hom die mag daartoe verleen. Hulle vra hom toe, wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang? En Jesus antwoord hulle, wat God van julle verlang, is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het. Vers 30 sê, hulle sê toe vir hom, watter wonderteken kan u doen, sodat ons kan sien en in u kan glo? Wat gaan u doen? Dit is seker die domste ding wat enigiemand nog ooit gevra het. Ek meen, hulle het gesien wat Christus gedoen het. Hy het vir hulle uit 'n seentjie se kosblik uit
het hy vir meer as 5000 mense kos gegee. En nou kom hulle na hom toe en hulle sê, maar gee ons nog 'n teken. Ons soek nog 'n teken. Ons wil sien wat u gaan doen, sodat ons in u kan glo. Maak nie saak hoeveel tekens Jesus Christus vir hulle gedoen het nie. Hulle sou nie geglo het nie. Selfs al het hy iemand uit die dood opgewek, sou hulle nie in hom geglo het nie. Hulle het al reeds gesien wat hy kan doen, en tog kom hulle na hom toe en hulle sê vir hom, wys ons nog 'n teken. Wat ons moet verstaan is dat die tekens wat Jesus doen in die Bybel, wys na die boodskap. Die tekens verwys na 'n boodskap, en hierdie mense mis die boodskap wat Jesus Christus vir hulle wil gee. Hulle mis waaroor dit regtig waar gaan. Hulle staar vas om te kyk na die tekens, in plaas daarvan om te luister na die boodskap wat Jesus Christus bring. Dan sê hy in vers 31, ons voorouers het manna uit die woestyn geëet, soos daar geskrywe staan. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. So met ander woorde, Moses het nou vir hulle die brood gegee, en dan sê Jesus vir hulle, dit verseker ek julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gee nie, maar dit is my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld lewe gee. Hulle sê toe vir hom, meneer, gee ons tog altyd hierdie brood. Want hulle dink aan iets anders, maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Kom ons bid saam. Here, ons God, ons dankie, Here, vir hierdie boodskap wat ons vanoggend kan ingaan. Ons vra, Here, dat U ons harte en ons oë en ons ore sal oopmaak, sodat ons kan hoor dit wat U vir ons wil sê, dat U die brood van die lewe is, dat U die een wat ons nodig het in ons lewens. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Daar's 'n wonderlike ding aan die getal 7. So as jy nou, ek nou 'n bietjie gaan Google, wat beteken 7? Buiten die feit dat dit baie keer in die Bybel voorkom, 7 is, daar's 7 kontinente. Okay, so vir die van julle wat nie weet nie, daar's 7 kontinente. Daar's 7 tekens, wonders van die antieke wêreld, totdat Suid-Afrika gekom het en gesê het, maar Tafelberg is ook 'n wonder. Nou is daar 8. Okay? Maar was altyd net 7. Okay? Meeste soogdiere het 7 wervels in hulle nek. Dit vat jou liggaam 7 jaar om al die selle in jou liggaam te regenerate, om dit weer nuut te kan maak. So elke 7 jaar is jy 'n nuwe mens. Lyk bietjie anders aan die buitekant, maar in die binnekant werk dit anders. Daar's op die meeste ladybirds of ladybugs is daar 7 kolletjies. Okay? Baie interessant, Wanneer ons kyk na jou vel, word ook nuut elke 7 dae. Okay? So dan skraap jy die ou vel af en gooi dit weg, stof tot stof, Wanneer ons gaan kyk na die Bybel, is dit baie interessant dat die getal 7 700 keer genoem word in die Bybel. As jy gaan kyk na Openbaring, 7 gemeentes, 7 bakke, 7 trompette. Dit is alles hierdie vorm van 7. 7 is die getal van God, wat hy gebruik in die Bybel om baie keer ook homself te kan uitbeeld, en dat mense kan sien. So elke getal wat jy in die Bybel lees, beteken iets. Dis nie net random dat daar getalle in die Bybel is nie. Elke getal beteken 'n spesifieke ding. Daar's 12 disippels, en daar's 12 stamme. So daar is hierdie ding van 7 is baie belangrik in die Bybel en in die alledaagse lewe. So dit is interessant om te sien hoeveel keer dit regtig voorkom, en selfs in natuur en selfs in die wetenskap, dat God ook daar betrokke is. Dat goed in 'n sekere ritme gebeur. Daar's 7 dae in die week, 6 dae moet ons werk, 1 dag moet ons rus. So ons moet tyd saam met God kan spandeer. En dan kom Jesus en hy maak 7 uitsprake om te sê,
wie hy is. Hy sê vir ons, hy is die lig vir die wêreld, hy is die goeie herder, hy is die wingerdstok. Vandag praat ons oor die feit dat hy gesê het, hy is die brood van die lewe. Volgende week maak ons die reeks klaar met een wat gaan oor waar Jesus sê, ek is die opstanding en die lewe, dat ons by hom regtig waar lewe vind. Dan het hy ook gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en hy het ook gesê, ek is die deur waardeur die skape ingaan. 'n Deur is iets wat beskerm en wat toemaak. So hierdie is nie maar net iets wat Jesus terloops gesê het nie, hierdie is iets wat baie belangrik is. En ons mis baie keer die boodskap, want ons sien die tekens, maar ons mis die boodskap wat God vir ons wil gee. Die mense wat voor Jesus gestaan het ook die boodskap gemis. En daar's 3 dinge waaroor ons gaan praat vanoggend. En die eerste ding is dat ons fokus te veel op dit wat ons fisies eet. Op dit wat ons kan kry. En hierdie mense kom na Jesus toe en Jesus sien hulle selfsugtige begeertes want hulle soek wat hulle wil hê. In plaas daarvan om te hoor dit wat God vir hulle wil sê. Hulle soek net om hulle eie honger te kan bevredig. Hulle soek iets in hulle lewe want hulle dink dat dit wat hulle begeerte is dit wat hulle nodig het in hulle lewens. Hulle mis die boodskap wat Jesus Christus vir hulle wil gee. 'n Teken is net 'n ding wat wys na die plek waartoe jy moet gaan. So as jy nou daar op die lughawe is en jy is nou baie dors en daar's 'n fotootjie van 'n kraan, dan weet jy, hier iewers is 'n plek waar ek gaan water kry. Jy gaan staan nie onder die teken en wag dat daar water uit die dak uitkom nie. Die teken is nie die plek waar jy moet wees nie. Die teken wys vir jou waarna toe jy moet gaan om te kan wees waar jy veronderstel is om te wees. En al wat hierdie mense sien is dat hulle soek net nog 'n teken. Hulle soek net nog brood. Hulle soek net nog iets om te eet. En hulle mis die feit dat die persoon wat vir hulle die lewe kan gee, staan reg voor hulle. Julle mis die lewe. Julle is vasgevang in dit wat julle dink wat julle nodig het. Wie van julle was al in die hemel? Okay. Behalwe die eerste keer toe jy verlief geraak het, toe dink jy dis die hemel. Okay. Niemand van ons was nog ooit in die hemel nie. Niemand van ons was nog ooit in die hel nie. Die probleem met mense en met onsself is dat ons dink hierdie is die beste wat ons gaan hê. Ons dink dat baie mense dink dat hierdie is jou beste lewe. En daar's 'n baie bekende spreker. Hy sê hy's 'n pastoor, maar hy's baie ver van 'n pastoor af. Hy het 'n boek geskryf, Your Best Life Now. En in daardie boek het hy gesê dat God wil hê dat jy nou jou beste lewe sal lei. Dat jy nou die beste weergawe van jouself sal wees. Dat jy nou die beste ervaar van dit wat die lewe vir jou gee. En weet jy wat? As jy hom glo, as jy glo wat hy in sy boek skryf en as jy doen wat hy in sy boek sê vir jou om te doen, dan gaan hierdie lewe jou beste lewe wees. Die probleem is, wat van die lewe hierna? Waar gaan spandeer ons tyd? Maar ons dink aan ons eie behoeftes, hierdie ouens dink aan hulle eie behoeftes, hulle dink aan dit wat hulle nodig het, hulle soek net nog brood, want Jesus het vir hulle brood gegee, hulle het versadig geword, hulle soek nog, want dit is hulle begeerte. En wat ons moet verstaan is dat jy is nie jou liggaam nie. Jy het 'n liggaam, maar jy is siel. En daar kom 'n tyd hierna, wanneer ons voor God sal moet staan, wanneer daar
'n linkerkant en 'n regterkant gaan wees, wanneer daar seën gaan wees en wanneer daar straf gaan wees, wanneer daar redding gaan wees en wanneer daar verlies gaan wees vir die res van jou lewe, waar jy buite die teenwoordigheid van God gaan wees. En ons fokus en ons dink maar hierdie lewe is die beste tyd. As ons net ietsie kan eet, as ons net ons huidige behoeftes net kan bevredig. As ons net kan kry wat ons graag sal wil hê. Wie van julle het onlangs getrek? Wie van julle beplan om te trek? Niemand. Okay, almal bly net waar julle is, right? Goed. Maar as jy dalk in jou verlede al getrek het, hoeveel goed het jy in die garage ontdek wat jy al van vergeet het? Daai ou yskas, want eendag gaan ons dalk 'n yskas kort, so ons bære hom net daar. Ons gaar goed op. Ons dink dat die goed wat ons kry, die goed wat ons besit, die goed wat ons kan wegbære waar niemand dit kan sien nie en waar jy gaan vergeet het. Dit is die goed wat ons nodig het om te kan kry wat ons regtig waar wil hê. En dis presies dieselfde wat hierdie mense gedoen het. Is dat hulle het na Christus toe gekom net om nog 'n teken te sien, net om nog fisiese brood te kan eet. Want dit was hulle begeerte. Daar's soveel goed wat mense in hierdie lewe doen, as ons net nog daai een rookie kan rook, dat ons net op 'n plek kan kom. As ons net nog iets kan doen, want ons dink dat dit wat ons doen en dit wat ons ervaar, is dit wat ons nodig het om ons lewens beter te kan maak. En mense fokus op die dinge van die wêreld, en dit is hoekom seksuele sonde so uit hulle nate uitbars, want daar's 'n app op die punte van jou vinger. En dan download jy die app en dan doen jy wat jy doen en jy kyk waarna jy nie veronderstel is om te kyk nie en dan delete jy dit net weer want jy voel skuldig en die volgende oomblik dan doen jy dit weer want die prys wat jy kry voel dat dit gee vir jou sin in jou lewe. En ons fokus op die dinge in ons lewe wat so belangrik is en ons dink dit is wat ons nodig het. Ons kyk na dit wat ons fisies kan kry en in besit kan kom, want dit is wat vir ons die lewe gaan gee. Dit is wat ons lewe die moeite werd maak. Dit wat ons kan ervaar. En die fout wat ons maak is, ons fokus op dit wat ons wil eet. Dit wat deel moet word van ons lewens. Om vir ons 'n purpose te gee. Want dit is wat ons nodig het. En dan kom sê Jesus, nee, en dit is die tweede ding, ons moet nie fokus op dit wat ons wil hê nie, maar op dit wat ons regtig waar nodig het. Die brood wat Jesus Christus vir ons gee, die eet wat ons moet doen, is nie fisies nie, dit is geestelik. Jy het nie meer volgelinge nodig op Instagram nie. Jy het nie meer likes nodig op Facebook nie. Jy het nie meer eksotiese vakansies nodig nie. Jy het nie meer luukse etes nodig nie. Jy het nie meer die goed van die wêreld nodig nie. Wat ons nodig het is, ons het nie meer van God nodig nie. Ons het meer vir God nodig. Dat hy deel word van ons lewe. Dit is waarna ons streef, dat ons in 'n verhouding kan wees met God. Dat Christus vir ons sê, hy is die een wat ware lewe gee. Hy is die een wat alles geskep het. Hy is die een wat elke ster op sy plek gesit het. Hy is die een wat jou gemaak het. En ons dink dat ons het iets nodig buitekant ons Skepper. Ons het iets nodig wat die wêreld vir ons kan gee. En hierdie mense kom op Jesus afgestorm en hulle sien voor hulle wat hy reeds gedoen het. Dat hy die seun van God is. En al wat hulle soek is dat hulle behoeftes bevredig moet word.
Hulle soek nie na God nie. Hulle soek na dit wat God vir hulle kan gee. En is dit nie hoe baie mense in hulle verhouding is met God nie? Dit gaan oor wat God vir my moet gee. Dit gaan oor wat ek nodig het, of wat ek wil hê, want dit sal aan my lewe sin gee. Ons het meer van God in ons lewe nodig. Onthou wat ons verlede week gesê het. Ons het verlede week gesê dat Jesus Christus wil nie 'n byvoegsel wees in ons lewe nie. Hy's nie soos 'n juweelstuk wat ons moet aansit of klere wat ons moet koop nie. Hy wil nie net iets wees in ons lewe nie. Hy wil alles wees. Hy wil die bron van ons bestaan wees. Dit is wie Christus is en dit is wie hy wil wees. Dat ons hom in ons lewe sal hê. En dat hierdie mense mis die punt, want Jesus sê vir hulle, ek is. En hulle sal dit goed verstaan. Ek het verlede week net so vlugtig daaraan geraak, dat hierdie woorde wat Jesus sê van ek is, sê vir hulle dat hy is God. In Grieks is daar twee woorde. Die eerste een is ego, né? Dis waar egosentristies vandaan kom, né? Ons ken sulke mense, né? Right. Nie jou hand opsteek nie. Okay. Ego beteken ek is. En dan is daar 'n ander Griekse woord, eimi, wat ook beteken ek is. So in ons Bybel sien ons dat Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Wat hy vir hierdie mense gesê het, is ek is die brood van die lewe, want hy het albei hierdie woorde gebruik. Dit is om te bevestig dat hy is God. Hy is nie maar net 'n mens nie, hy is God. Want wanneer jy gaan lees in Eksodus 3 vers 13, dan sê Moses vir die Here, hy sê nou maar ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur en hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? En toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Hoekom dit? Daar's soveel name wat God kon gebruik het, maar hy sê vir die mense, ek is. Want in daai tyd was daar soveel afgoderry, net soos vandag. Daar's soveel gode daar buite, daar's soveel dinge wat ons idolize. Daar's soveel goed in die lewe wat ons dink belangriker is as God. En dan sê die Here vir Moses, hy sê, gaan sê vir die mense, ek is, het julle gestuur. En hier kom Jesus en hy sê, ek is die brood van die lewe. Dat hy dit duidelik wil maak wie hy is. En dit is 'n baie goeie ding vir my en jou. Want ek weet nie van julle nie, maar ek dink baie keer ek is net nie goed genoeg nie. Ek dink baie keer ek kan dit nie doen nie. En dan kom sê die Here vanoggend vir my en vir jou, hy sê, jy dink jy is nie goed genoeg nie, maar ek is. Jy dink jy kan nie sekere goed doen nie, maar ek kan. Jy is nie heeltyd konstant in jou verhouding met my nie, maar ek is. Want ek verander nie. Ek bly altyd dieselfde. Ek is die God wat jou geskaap het. Ek is die een wat vir jou lewe gee. En wanneer ons daardie identiteit van God verstaan, dan verstaan ons ook ons eie. Dat ons aan God behoort. Jesaja skryf in Jesaja 55 vers 2 en dan sê hy, waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met dit wat die beste is. Ons het meer van God in ons lewe nodig. Nie meer van die dinge van die wêreld nie. Ons het meer Jesus nodig. Ons het meer tyd saam met hom nodig. Ons het meer tyd in sy woord nodig. Dis wat ons nodig het. Ons dink dat die dinge van die wêreld is dit wat vir ons
substance gee, die moeite werd gee om te leef. Terwyl Christus sê, hy is die brood van die lewe, hy is die bron, hy is die een waarna ons moet gaan. C.S. Lewis het gesê, I wonder sometimes whether all pleasures are not merely substitutes for joy. Dat die vreugdes wat ons ervaar, dat die plesier wat ons in die lewe ervaar, ons beroof van die ware vreugde wat ons het in Christus. Hy vergewe ons. Hy maak ons nuut. Die dag wanneer ons voor hom gaan staan, as jy 'n kind van die Here is, die dag wanneer ons voor hom gaan staan, sê hy vir ons, welkom in my koninkryk. Maar ons het nodig om te fokus op dit wat belangrik is. En dit is nie aardse goed nie. Ek sê nie, jy mag nou nie uitgaan en jouself geniet nie. Okay? So as jy hou van visvang, gaan vang vis. Okay? Doen wat lekker is, want God wil hê ons moet dit doen, maar dit moet nie ons bron wees van vreugde in ons lewe nie. Ons moet dit hê en ons moet dit doen en sê dat ons dankbaar is, want God gee dit vir ons. Maar hy is die bron in ons lewe. Hy is die begin en die einde. Hy is die een wat vir altyd daar is. Want waartoe gaan ons? Ashes to ashes. Iemand gaan eendag kom en jou opvee en dan is dit verby. Maar wat van hierna? As ons leef net vir hierdie wêreld, is dit die prys wat ons gaan kry. As ons leef vir God, dan gee hy vir ons al die goeie gawes wat daarmee saamkom. En die vraag is wat ons nou moet beantwoord op die einde is, hoe kry ons dit? Hoe kry ons hierdie lewe? Hoe kry ons dit wat God vir ons wil sê? En dit wat God vir ons wil goed. Wat moet ons doen? Want dit is wat hierdie mense gedoen het. Hulle het na God toe, hulle het na Christus toe gekom en hulle het gesê, maar wat moet ons doen? Wat moet ons doen om dit te kry? En ons as Christene is baie keer dieselfde. Ons dink aan ons verhouding met God as 'n transaksie eerder as 'n verhouding. Wat moet ons doen om te kry wat God wil hê ons moet kry? Ons kom elke Sondag kerk toe want dit tel punte. Ons lees ons Bybel want dit tel punte. Ons gooi geld in die bordjie, ons doen al die goed want ons dink dat ons verhouding met God is transaksioneel. So as ons iets doen, dan sal God vir ons iets gee. Maar dis nie hoe dit werk nie. Ek het al gehoor dat daar's predikers, dan moet jy net jou hand op die TV sit. Jy moet 'n R100 gee, sit jy jou hand op die TV, dan bid hy vir jou, en dan gaan jy R1000 kry. Enige iemand al die lotto gewen met daai ouens? Ja. Daai werk nie. Dit gaan oor hulle eie gewin. Dit gaan oor hulle eie evangelie. Dit gaan oor hulle eie koninkryk. Terwyl God vir ons sê dat ons hom eerste moet soek, ons moet eers die koninkryk van God soek, en dan sal hy vir ons alles gee wat ons nodig het. Nie wat ons wil hê nie, wat ons nodig het. En hierdie mense kom na Jesus toe en sê, wat moet ons doen? Wat se werk moet ons verrig om hierdie brood te kan kry, om die ewige lewe te kan kry, om nooit weer dors te wees nie, om nooit weer te smag na iets anders buiten God nie. Wat moet ons doen? En dan sê Jesus vir hulle, okay, hierdie is wat julle moet doen. Want hulle penne uit, nee? Want hy gaan nou sê, jy moet die 10 gebooie nakom, jy moet op 'n pond kyk, jy moet die ou tannies oor die straat help. Hierdie is die goed wat jy moet doen. En dan sê Jesus vir hulle in vers 29, hy sê, wat God van julle verlang, is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het. Dis al. Dis wat ons moet doen. Dat ons moet glo in Jesus Christus, dat ons moet glo dat hy die seun van God is, dat ons moet glo dat hy ons begin en ons einde is, ons alfa en ons omega, dat hy die een is wat nooit verander nie, wat altyd dieselfde bly,
dat hy ons liefhet, dat hy sy lewe vir ons gegee het, dat ons moet glo dat Jesus Christus die Seun van God is. En hy staan voor hierdie mense en hy sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, en julle mis dit, want julle soek 'n teken, in plaas daarvan om te luister na die boodskap, want wat Jesus vir hulle gesê het, hy sê vir hulle, wat julle moet doen is, om in my te glo, beteken, jy moet my liggaam eet, want my liggaam is die brood, so jy moet my liggaam eet, en jy moet my bloed drink. En toe gaan die Rooms-Katolieke heeltemal overboord. Want wat hulle sê is dat as jy nou daai stukkie broodjie vat wat op jou tong sit, dan word daai brood fisies die liggaam van Christus. En die wyn wat jy drink, raak fisies die bloed van Christus, wat nie die waarheid is nie. Dit is tekens om te wys na die boodskap. As jy in Christus wil glo, moet jy sy liggaam eet. Met ander woorde, dit beteken die liggaam is lewe. Met ander woorde, dat ons luister na die woord van God, dat ons sy woord lees, dat dit deel word van ons lewe. Maar die tweede deel is ook belangrik, want bloed wys op dood. Dat ons sal deel in die dood van Jesus Christus, dat hy die prys betaal het, dat hy sy liggaam vir ons gegee het, dat hy die deur oopgemaak het vir ons om by God uit te kom. En toe hy nou hierdie vir die mense sê, hy, ons is nie kannibale nie, ons gaan nou huis toe. Johannes 6 vers 66. Interessante nommer vir daai vers. Hieroor het baie van sy disippels omgedraai huis toe en nie meer saam met hom gegaan nie. Mense hoor die evangelie. Hulle wil die lekker hê, maar nie die sleg nie. Want Jesus sê vir hulle, jy kan nie net glo in dit wat ek gesê het nie, maar jy moet ook glo in dit wat ek gaan doen. En dit is dat ek my lewe vir jou gaan gee. En mense mis dit baie keer. En hierdie vers, het is nou niks oor Openbaring, die nommer van die dier nie. Vers 66 is die nommer van die mens. Dat wanneer jy gekonfronteer word met Jesus Christus, is dit soos wat Paulus gesê het, vir party is die evangelie van Christus 'n aangename aroma, 'n aangename geur. En vir ander is die evangelie van Jesus Christus 'n doodsreuk. Want hulle kan aanvaar dat Jesus 'n wonderlike mens was, en hulle kan aanvaar dit wat hy gesê het. Maar wanneer dit moet kom dat ons moet glo dat hy gesterf het, dat bloed gevloei het, en dat dit nodig was dat hy die prys moet betaal, that's too much. Maar dit is wat Jesus vir hulle sê. Julle kan nie net die een glo en nie die ander nie. En al wat julle moet doen is om deel te wees, om iets van God te kry wat julle nodig het in julle lewe. Moet julle glo in Jesus Christus en in dit wat hy gedoen het. En hy verlaag nie hierdie standaard nie, want die volgende ding wat hy vir hulle sê, in vers 67, dan vra Jesus, hy kyk na die 12, hy sê, en gaan julle ook gaan? En dan sê Simon Petrus vir my, hy sê, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde wat lewe gee, en ons glo vas, en ons weet, dat u die heilige van God is. Jesus Christus gaan nie sy standaard verlaag, net omdat mense offended is nie. Ons moet glo dat hy die seun van God is, dat hy vir ons lewe gee. En waartoe anders sal ons gaan? Na wie toe sal ons draai? Want aan die begin het ons gelees in vers 27, dan sê, dit sal die seun van die mens vir julle gee, want God, die Vader, het aan hom die mag daartoe verleen. Nou daai hele stukkie, hom die mag daartoe verleen. In Grieks is dit net een woord. En dit beteken stempel of teken.
So in die ou dae, as die koning 'n brief geskryf het, dan het hy 'n stempel op die brief gesit om te sê hy is die een wat die brief gestuur het. God is die een wat sy stempel op Jesus Christus geplaas het. Die dag toe Jesus Christus gedoop is, het hy gesê, hierdie is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Hy is die een wat mense verlos van hulle sondes. Hy is die een wat ons nodig het in ons lewe. Hy is die ware brood. Ons geniet die dinge wat God vir ons gee om te doen. Ons geniet die oomblikke saam met familie en vriende en alles wat ons ervaar, maar dit gee nie ons betekenis nie. Ons betekenis kom uit Jesus Christus uit en dit wat hy gedoen het. En God se stempel is op hom. Hy is die seun van God. Jy moet God vertrou met jou hele hart, met jou hele verstand, met jou hele siel en met al jou krag. Want waartoe sal ons anders gaan? Waar sal ons anders die lewe vind as by Jesus Christus? Daar's geen geloof daar buite wat vir jou kan gee dit wat Christus gee nie. Daar's geen ding in die wêreld wat vir jou kan gee. Die goed van die wêreld laat ons skuldig voel. Wat God vir ons sê is wat Christus Jesus vir jou sê vanoggend. Al wat jy moet doen om die brood van die lewe te kry, is om te glo dat hy die seun van God is. Want waartoe sal ons anders gaan? Wat sal ons anders doen? Die brood van die lewe, ek is die brood van die lewe, is wat Christus vir jou sê. En as jy in hom glo, dan sal hy vir jou gee wat jy regtig nodig het. 'n Ewige lewe in die koninkryk van God. Vergifnis van sondes, nuut gemaak, skoon gewas, vrygespreek. En dit is wat ons ontvang deur dit wat Christus vir ons doen. Here ons God, ons staan so skuldig baie keer, Here, want ons dink dat die dinge van die wêreld is dit wat ons regtig waar gelukkig maak. En baie keer dan soek ons 'n teken sodat U net vir ons kan wys dat U nog in beheer is van alles en dat U God is. En terwyl U alreeds in die woord vir ons gewys het dat al wat ons moet doen is dat ons moet glo. Glo dat Jesus Christus die seun van God is. Glo dat hy gesterf het, dat hy opgestaan het en dat hy lewe vir ewig. En glo dat hy alles wat ons nodig het om 'n vol lewe te kan lei. Om deel te kan wees van die koninkryk van God. Here, help ons soms waar ons twyfel en waar ons ongelowig is en oortuig ons deur die Heilige Gees dat Jesus Christus die brood van die lewe is wat vir ons sal gee dit wat ons regtig waar nodig het. Ek bid vir hierdie gemeente, Here, ek bid dat U met hulle sal wees, dat U hulle sal seën, dat U hulle sal beskerm en dat U deur die woord ook vanoggend mense sal oortuig dat daar is net een pad om by God uit te kom en dit is deur Jesus Christus. Ek bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen.